Goeiemôre, welkom hier by Inspireer. Dit is lekker om saam met jou hier te wees. Ons is hierdie week besig met die tema hou aan hardloop. Ons is nou, ek wil sê, so ver halfpad in die jaar en hoe kan ek en jy seker maak, ek wil amper sê dat die tweede helfte van ons jaar selfs nog beter is as die eerste helfte. Dalk het jy 'n fenominale eerste helfte gehad, maar dalk wil jy net 'n beter en glo jy dat die Here vir jou 'n beter tweede helfte kan gee. Ek glo dit ook. Dalk was jou eerste helfte van die jaar nie great nie. Dinge het dalk nie uitgewerk soos jy wou nie. Daar was dalk hartseer geweest, daar was dalk terugslag geweest. Hoe kan ek en jy seker maak dat die volgende helfte van hierdie jaar suksesvol is, positief is in Christus? En ons is dan Filippense 3 vers 13 tot 14 vandag. En Paulus kom sê vir ons, hy sê, broers en susters, moenie my verkeerd verstaan nie. Ek wil nie maak asof ek die een is wat volmaak is nie. Alles behalwe dit. Maar ek gee alles om so te probeer wees. Daarom steer ek my nie meer aan my verlede en al die dinge wat toe skeef geloop het nie. Soos 'n atleet wat sy oë net op die wenpaal hou, so span ek alles in my in. Ek wil die prys aan die einde kry. God self sal die prys uitdeel en my dan na hom toe roep omdat ek aan Jesus behoort. Paulus kom sê, hy sê, ek my oë is gerig op die wenpaal en ek vergeet die dinge van die verlede. En net so wil ek vandag vir jou sê, kom ons vergeet van die eerste helfte van 2024. Ek is seker daar was terugslag gewees, ek is seker daar was dinge, mense, omstandighede gewees, wat glad nie gunstig was nie, dinge wat onbepland is, dalk het jy skade gelei, dalk het daar iets wat, daar was dalk 'n misoes in jou lewe gewees, dalk op jou plaas, jy het dalk nie reën gekry soos wat jy moes nie, jy het dalk vakke wat jy moet sleep, wanneer dit deur gekom nie, ek weet nie wat skeef geloop het, in die eerste helfte van hierdie lewensjaar vir jou nie. Maar ek wil jou kom bemoedig, Paulus sê, ek vergeet dit wat agter my is, want al hoe ek en jy op Christus kan fokus, is om vorentoe te kyk na hom toe, hy wat reeds in ons toekoms is, hy wat deure oopmaak, hy wat ons seën. En ek vergeet, sê Paulus, die dinge wat agter my is, die terugslag, die kere wat ek myself dalk teleurgestel het, waar ek self nie die mas opgekom het, of self nie die dinge bereik het wat ek graag wou nie. Waar ek dalk nie my sin gekry het nie, waar ek dalk verlies gelei het. Paulus sê, ek vergeet daai dinge en ek kyk vorentoe. En ek wil jou vandag aanmoedig en ek wil jou vra, wil jy nie vandag saam met my? Sê, die eerste helfte van hierdie jaar is verby. Dit wat gebeur het, het gebeur. Ek kan niks verander nie. Ek kan niks doen om dit aan te help nie. Maar ek kan hardloop en ek kan beter hardloop in die toekoms. En ek kan my oë rig en vestig op Christus en seker maak dat my tweede helfte definitief beter is as my eerste helfte. Dalk sit jy vandag en kyk en sê, wel, dis makkelijk, want as jy weet hoe die eerste helfte was, well, great, kom ons doen dit, kom ons hardloop hierdie reis voluit en ons vergeet die dinge wat achter ons is, ons kyk voor ons en ons hardloop in Godse arms in. Hy is soos 'n pa wat daar staan wanneer die kleuters hardloop met open arms en sê, hardloop net in my arms in, hardloop net in my arms in, kan ek en jy vandag net in sy arms in hardloop. Voluit, hierdie reis bly hardloop, kom ons bid saam. Here, ons eer u vir die voorreg wat ons het, om tot u te kan bid. Here, dankie dat ons nooit in hierdie wedloop alleen is nie. Here, dat u ons nooit van ver af maar net bekyk nie, Here, maar dat u saam met ons hardloop, dat u in ons is en deur ons werk. En is my begeerte, Here, dat u ons die krag vandag sal gee om voluit te hardloop. Help ons, Here, om die dinge van die verlede te vergeet en nie net dit nie, maar om af te sluit met dit wat die eerste helfte van hierdie jaar dalk skeef geloop het, dalk nie gegaan het soos wat ons dit beplan het nie. Here, maar ons weet u beplan goeie dinge vir ons. Here, en ons weet dat u dit is welbaar vir ons. Here, u wil nie ons met suksesvol wees en u wil nie ons met bly hardloop. Dankie vir daai krag ook deur u Gees, Here, wat kragtig in ons werk. Ons eer u daarvoor. Dankie dat ons afsluit met sekere dinge en dat ons kan uitsien na die res van hierdie jaar. Ons eer u daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy saam met ons tyd spandeer. Jy moet 'n fantastiese dag verder. Ek sien uit om jou môre te sien. Totsiens.